Goeiedag almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Woensdagoggend en baie dankie vir die voorreg om met julle 'n woord te kan deel vandag. Het jy al baie keer by jouself gedink, wat is daar wat God van ons wil hê? Kom ek deel gou met jou. Ons almal ken die vrug van die Gees wat in Galasiërs 5 vers 22 tot 23 geskrywe staan. Nou, dele van hierdie vrug is liefde, vreugde, vrede, geduld, goedhartigheid, goedheid, selfbeheersing, om net 'n paar te noem. En God vra vir ons, al wat hy vra, wel nie al nie, maar wat hy van ons wel vra, is om die vrug van die Gees uit te leef. Liefde uit te toon na ander, vrede in ons harte te hê, vreugde te beklemtoon, en om goedhartig te wees teenoor mekaar. Dis wat God van ons vra. So wat hy eintlik vir ons vra is om na sy wil te leef. En Jesus is liefde self. Ons dien 'n liefdevolle God. En dan ook vra Jesus vir ons om siele te wen vir die koninkryk. Want, kom ons wees eerlik, ons wil nie alleen hemel toe gaan nie. Daar's baie ander mense wat dit so nodig het, dat hulle harte op 'n plek kom, waar hulle saam met ons hemel toe kan gaan. En dit is hoekom het so belangrik is, om 'n voorbeeld te wees vir die wêreld daar buite. Dat ons kan siele wen, om die vrug van die Gees uit te leef, om na God se wil te strewe, en dan natuurlik, om 'n verhouding met hom te hê. Dis wat God van ons vra. Baie keer dink mense dat God vra van ons vir die onmoontlike, maar dit is nie die God wat ons dien nie. God sal nooit vir jou bo jou kragte versoek nie. En dit kan jy gaan lees in 1 Korintiërs 10 vers 13. Kind van God, ek wil hê jy moet op 'n plek kom waar jy besef, om 'n kind van God te wees, is nie 'n straf nie. Om 'n kind van God te wees, is nie vervelig nie. Want ek kan vir jou sê, die wêreld maak ons dink dat dit is vervelig om 'n kind van God te wees. As hulle dink dit is vervelig, wel vir ons is dit 'n lekker vervelig. En as hulle miskien dink, dit is 'n straf, dis 'n straf wat ek enige tyd sal vat. So ek wil hê ons moet daai mindset hê, van, om het so te sien, God vra nie veel nie. Al wat God van ons vra, is om 'n verhouding met hom te hê, om na in hom te leef, sy wil uit te leef, vrug te dra en siele te wen. En is dit moeilik? Glad nie. Ok, dis uitdagend, ek gaan nie daarmee stry nie, want mens verloor vriende, die wêreld draai teen jou, maar dink net so daaraan. Jy gaan net soveel meer kry. Daar gaan net soveel meer na jou kant toe kom, as wat die wêreld kan bied vir jou. Kom ek bid vir ons. Vader, ek bid dat U asseblief vir elkeen van ons die wysheid sal gee, om nie meer hierdie leuen van die wêreld te glo, dat dit is onmoontlik om 'n kind van God te wees nie. Dat dit is onmoontlik om U te behaag. Dat U gaan van ons die onmoontlike verwag. Here, ek bid dat ons sal klaarmaak met daai mindset. In Jesus naam vra ek, asseblief Here, dat ons sal weet, U vra nie veel nie. En dat ons 'n lewe sal leef wat mense kan sê, wow, ek wil ook so 'n lewe leef. Asseblief Here, in Jesus Christus naam is dit my gebed. Amen en amen. Mag julle elkeen 'n baie, baie lekker dag hê. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens julle.